Ons gesels nou met Karin Moller, die kommunikasiebestuurder van Mosaic. Dankie dat ons vandag met jou kan gesels, Karin. Dankie, Deedrey, so lekker dat jy hier by ons is, hoor. Vertel ons bietjie van jouself, jou agtergrond, hoe het jy hier opgeëindig? Baie goeie vriende van my het Mosaic begin 12 jaar gelede. En toe hulle dit begin het, het hulle my gevra om vir hulle te werk. Lang story, 10 jaar later toe is ek toe nou op die einde van die dag inderdaad hier. En wat is die projek? Die projek is gefokus om gesinne wat kyk na wees en weerlose kinders te ondersteun met hulpbronne. So die hulpbronne reik van opvoedkundige hulpbronne, vaardigheidsontwikkeling, behuising soms. So die doel is om hulle op 'n plek te kry waar hulle kan floreer. En wat maak hulle? Deel van ons model behels 'n werkskeppingsbeen en dit is nou hierdie wat julle sien. So die mamas, dis maar gewoonlik 'n mam, 'n tannie of 'n ouma wat kyk na die kinders en hulle maak hierdie leersakke, leer wat julle sien en ons het ook 'n bakkery. Jy het voor die tyd genoem julle het 'n opleidingsinisiatief. Vertel ons bietjie meer hieroor. Ons is baie passievol oor opleiding en ons besef, soos wat die wêreld ontwikkel, is die behoefte na 'n goeie geskoolde werknemer raak al hoe nodiger. Want tegnologie begin 'n groot rol speel. Dit is irrelevant eintlik 'n watter industrie. 'N Ou moet kan lees en skryf, 'n ou moet kan tel. So dit raak net belangrik om ouens te begin oplei in daai rigting. So ons het WA, verskeie SETAs en 'n opleidingsorganisasie het ons lekker strukture in plek om ouens te kan help om hulle werknemers op te lei en hulle vaardighede te ontwikkel. En as mense wil betrokke raak by hierdie inisiatief, wie moet hulle kontak? Hulle kan my sommer kontak by Karin, dis Karin@mosaicsa.org. Daar het julle dit, stuur gerus vir Karine e-pos om betrokke te raak by hierdie wonderlike projek van hulle.